Vandag gaan ons 'n strelitzia verf. Dit is nie 'n moeilike skildery nie, maar dit gaan baie lekker wees om te verf. So wat ek gaan doen is ek gaan 'n bietjie kleurkouwe vat en dan gaan ek daai blom self toeblok. So ek plak die kleurkouwe op en dan gebruik ek my kraakmes om al om die buitelyne van die blom om te sny. Dan kan ek net die oorskiet afhaal. So ek gaan die agtergrond met kombinasie van 'n donker bruin en 'n donker groen verf. Ek wil die agtergrond lekker donker hou sodat die blom die helder kleure in die blom mooi uitstaan. Vir die blom gaan ek bo begin en dan werk ons geleidelik onder toe. So sit 'n lekker helder geel in en dan werk jy by daai geel geleidelik al meer en meer oranje by. En dan elke keer dan verf jy 'n paar ekstra donkerder strepe by die blomblare by. Hou die effek streperig, want dit gaan vir jou 'n deurskynende effek in daai blomblare wys. Dan bou jy dit geleidelik op en tot aan die einde van die dag het jy skoon oranje wat jy insit. So jy sal sien ek het ook daai blou gedeelte het ek afgeblok met nog van my kleurkouwe net om seker te maak dat ek daai area silwer skoon hou. Ek wil nie die canvas oranje maak daarso nie, want oranje en blou is teenoorgestelde kleure, so hulle kan nie met mekaar meng nie, anders te word alles dof. Ok, so kom ons beweeg aan na die kopgedeelte van die blom toe. So daar het ons baie kleure, ons het pink, ons het bruin, ons het groen, daar's geel en tot 'n bietjie oranje wat ons in mekaar moet inmeng daarso. So as jy nie oppas nie, gaan dit vinnig in 'n modderige gemorspel opeindig. So wat jy daarso gaan moet doen is sit sê maar pink neer en dan sit jy die bruin wat langs dit moet inmeng. Sit jy neer en dan meng jy daai twee kleure versigtig in mekaar in. Dan was jy jou borsel sodat hy silwer skoon is. Dan vat jy sê maar die groen en jy sit dit langs die bruin neer en dan meng jy die groen en die bruin in mekaar in. Dan was jy weer jou borsel en so hou jy jou borsel en al die kleure mooi apart van mekaar af en mooi silwer skoon. En dit gaan vir jou goeie helder skakerings gee. Ok, hier sit ons 'n bietjie van 'n blaar wat nog wys. So daar gaan ek sommer net 'n bietjie same green vat en dit inwerk. Ek gaan nie probeer om groot detail daar te kry nie, dit is nie belangrik nie. Goed, hierso waar die blomblare by die lyf uitkom, is vorm dit so 'n bietjie van 'n deurskynende effek. So ek gaan net die blomblare se kleur gebruik met 'n bietjie wit by om daai effek te kry. En dan kan ons aangaan met die blou blomblare. Daarso het ek maar net French ultramarine gebruik met verskillende hoeveelhede wit by dit. En dit gaan vir my ten minste 3 verskillende skakerings gee. En ek sit net daai kleur, ek verf hulle in basies waar ek sien is waar dit donkerder is, sit ek donkerder is kleure in. As daar waar dit ligter is, sit ek ligter kleure in. En dan daai punte daarso het ek oranje en 'n klein bietjie blou by mekaar gemeng om vir my die bruin te gee. Met dit is ons blom amper klaar. Ek gaan hom nou los laat hy droog raak. En dan wanneer hy droog is, kom ek terug met 'n klein bietjie wit en ek sit 'n glasuur oor daai onderste gedeelte om hom lekker blink te laat lyk. En daar het jy dit, strelitzia lyk pragtig. As jy die skildery net soveel geniet het soos ek, klik asseblief die like en moenie vergeet om te subscribe by ons kanaal vir nog sulke klasse nie.